Dink vir 'n oomblik aan iemand wat jou irriteer. Iemand wat jy dalk verkieslik vermy. Het jy so gesig in gedagte? Nou let op iets. Jy het waarskynlik reeds 'n storie oor daardie persoon, 'n verklaring vir wie hulle is, hoekom hulle doen wat hulle doen, wat hulle motiewe is. En ons doen dit heeltyd met byna almal wat anderste is as ons, wat 'n vreemdeling is. Ons vertel vir onsself 'n storie en dan reageer ons op die storie en nie op die mens nie. Nou jy sal onthou, Jesus vertel eendag van 'n man wat aangerand is en vir dood is, gelos is langs die pad. En twee godsdienstige mense kom verby. Hulle sien hom raak, maar loop verby. Maar kom ons lees dan. Maar 'n sekere Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom en toe hy hom sien, het hy innig jammer gevoel. So die priester en die leviet het ook gesien, maar hulle stap verby. Nou die teks sê nie vir ons hoekom nie, maar ons ken die stories wat ons onsself vertel van ander. En dalk drie om aan te dink. Ons sien 'n persoon en dalk is ons eerste reaksie 'n oordeelstorie. Dit is seker hulle eie skuld. Hy moes nie daar geloop het nie. En as dit sy skuld is, hoef ek nie betrokke te raak nie. Die tweede is 'n skaarste storie. As ek stop, dan gaan dit my te veel kos. Waar gaan dit eindig? Of dan derdens 'n aanspraakstorie. Dis my tyd, my dag. Ek het net nie hiervoor gevra nie. Nou hierdie drie stories en die ander wat ons onsself vertel, word dikwels wegkruipplekke. Hulle maak dit moontlik vir my om ander te sien, verby te loop, om nie plek te maak vir die vreemdeling nie. Want sodra ek 'n storie oor iemand vertel, hou hulle op om 'n mens te wees en word 'n kategorie of 'n probleem, 'n tipe. Hulle bly 'n vreemdeling. Maar die Samaritaan, hy het anders gekyk. Hy sien nie 'n probleem nie, hy sien 'n mens. En weet jy waar word stories wat ons vir onsself vertel afgebreek? Nie deur meer inligting nie, maar deur naby te kom. Jy sien, in die gemak van my huis en dalk op my foon waar die algoritmes net vir my wys wat my vooroordeele bevestig, kan ek nooit regtig 'n mens ontmoet nie. Ek ontmoet net my storie oor hulle oor en oor. Maar 'n regte ontmoeting met 'n mens, dit verander my hart. En so kan ek uiteindelik op 'n plek kom waar ek plek maak vir die vreemdeling met 'n oop en 'n gasvrye hart. So hier is 'n oefening vir vandag. Raak bewus van die stories wat jy vir jouself vertel van ander, dalk terwyl dit gebeur. En dan in jou tyd van gebed, praat met die Here en vra hom om hom te help om jou te help om mense te sien soos wat hy hulle sien. Iemand gemaak in die beeld van God. Kom ons bid saam. Here, ons wil vra dat U ons sal help om met U oë na ander mense te kyk. Help ons om verby ons vooroordeele of ons vooropgestelde idees van wie ander is, wat hulle motiewe is, te kyk om iemand te sien wat 'n ingeboude waardigheid het, omdat hulle gemaak is na U beeld en gelykenis. Gee ons oop gasvrye harte, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.